Goeiemôre vriende en baie welkom by ons oordeenkings op hierdie Maandagoggend. Ons gaan voort met Johannes 14 en ons is vanoggend by vers 3. En as ek gegaan het en vir julle plek voorberei het, kom ek weer en sal julle na my toe neem, sodat julle ook kan wees waar ek is. Geliefdes, hierdie teks bevestig absoluut die wederkoms van die Here Jesus Christus. So ons moet onthou, en die Bybel is baie duidelik daaroor, dat die wederkoms 'n werklikheid is. Ons kry natuurlik nie in die Bybel hierdie siening wat party mense het, dat daar gaan nou eers 'n wegraping wees en dan en nog hoeveel jaar na dit eers kom die Here Jesus nie. Die Bybel is baie duidelik dat Jesus sê ek kom weer en dan gaan ek julle na my toe neem. Dis een gebeurtenis dat die Here Jesus weer kom en dat hy ons na hom toe vat. Die ander ding, kyk hier die hele konteks. Waar het die gedeelte begin? Laat julle harte nie ontsteld wees nie. Nee, die wederkoms, die belofte wat Jesus hier maak dat hy weer kom, is vir hierdie disippels 'n verskriklike troos. Ook vir die eerste lesers 'n geweldige troos as hulle dit lees. Nêrens in die Bybel is dit een of ander bangmaak storie nie. Dis 'n troosboodskap van Here, kom weer, kom haal ons. Dis die gebed van die kerk. So mag ek en jy die regte Bybelse boodskap glo en mag ons daarin vashou. En mag ons weet, ek gaan na God toe. En dat sy wederkoms is ook vir sy kinders 'n geweldige finale verlossing. Amen. Here almagtige God, baie dankie dat ons U naam mag aanroep. En ja Here, ons kom sê vir U dankie ook vir hierdie teks. Help ons om te glo en vas te hou aan U. In die naam van ons Here Jesus Christus. Amen. Vriende, mag jy 'n baie mooi en 'n baie geseënde dag hê. Totsiens.